Hallo allemaal en welkom bij hierdie week se sonnaskoolles. Hierdie week se les gaan oor 'n mosterdsaadjie. Ek wonder of julle al 'n mosterdsaadjie gesien het. Ek dink hier is baie mense wat weet hoe 'n mosterdsaadjie lyk of hoe die boom lyk nie. Kom ek vertel vir julle 'n storie. Daar was eendag 'n seentjie wat mal was oor appels. Hy het so baie van appels gehou dat hy besluit het hy wil sy eie appelboom hê. Waarvan groei appels? Appelpitte. Appelpitte. Ek dink jy het al almal 'n appelpit gesien. Dis piep klein eintlik. En van hierdie piep klein pitte het hierdie seentjie gedink gaan hy 'n appelboom groei wat groot genoeg kan word om appels te dra. Die seentjie het geglo dat as hy hierdie pitte plant, die Here sal maak dat daar 'n appelboom groei. Hy het die geloof gehad en geglo in God dat God die appelboom sal laat groei. Al die mense rondom hom gewonder, hoe gaan dit werk? Die Bybel sê as ons geloof het so groot soos 'n mosterdsaadjie. 'N mosterdsaadjie is piep klein. Piep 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 klein. Slaps kleiner as hierdie kressie wat ek in my hand het. Piep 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 klein. Daai seentjie wat die appelpitte geplant het, was Ethan. Toe Ethan omtrent so 3 jaar oud was, het hy appels geëet net wanneer hy kon. En hy wou graag sy eie appelboom hê, nê? En hy het in ons tuin het hy van die appelpitte geplant en hy het gesê die appelboom gaan groei. Die appelboom gaan groot word en hy gaan groei en hy gaan appels dra. En ons was nie seker of dit gaan gebeur nie. En dis nou al 5 jaar later. En wat het ons hierdie keer wat het gebeur met ons boom hierdie jaar? Ons het appels gekry. Ons het appels gekry. Ons boom het vir die eerste keer appels gedra. Hoe groot is die boom, Ethan? Groot. Die boom het gegroei. Daai eers was 'n klein plantjie, toe bietjie groter, toe so hoog soos Ethan, toe so hoog soos Hailey, toe so hoog soos ek. Al hoe groter en groter en hierdie jaar is hy so groot dat ons gesukkel het om by die appels by te kom want hulle was so hoog. Maar daai bietjie geloof wat Ethan gehad het om te glo, die Here kan enigiets doen en hy gaan hierdie klein petjies vat en 'n groot appelboom groei totdat hy appels kan kry. Dit het nie baie vinnig gebeur nie, nê? Nee. Ja. Ons moes lank wag vir ons appels. Maar dit het gekom. Die Here het vir ons appels gegee. En dit was heerlike appels en ons het lekker vrugteslaai geëet en dit was wonderlik. Die Here leer ons in die Bybel dat ons geloof moet hê in Hom. Ons moet glo in Hom. Ons moet vashou aan dit wat Hy vir ons beloof. Die Here sê Hy sorg vir ons en Hy is lief vir ons en Hy sal enigiets vir ons doen as ons goed vra volgens Sy wil. Ons het al so baie keer vir mekaar gesê dat die Here enigiets vir ons sal doen. Maar ek dink partykeer vergeet ons bietjie. So hierdie week het ek 'n aktiwiteit wat julle kan doen om te onthou dat Jesus vir julle lief is. Ons gaan saadjies plant. En saadjies begin groei en groot word. Hier het ek pompoen pitte geplant en hulle is besig om te groei. Hierdie week vra vir mamma en pappa of hulle saadjies het julle kan plant. Ons gaan kressies plant. En dis 'n maklike een. Kyk, kan julle gou stop? Vat gou julle potjies. Jy kan enigiets gebruik vir 'n pot. Weggooi koppie, 'n glas, hulle het seker klein potjies. So sit vir my julle watta binne-in. Sit terug gou binne-in. Druk hulle vas onder. Die watte gaan werk soos die grond waarin iets in sy appelpitte geplant het. So ons gaan hulle binne-in sit, al twee. So vat sommer seker ronde stukkies watta werk lekker, maar enige stukkie watta sal werk of kombuispapier. Sit hulle in en dan gooi 'n bietjie saadjies in. Kom maar baie gooi. En jy bietjie ingooi. Gooi. En dan bietjie water boor, want saadjies het water nodig om te groei. So die Here sê, vat jou geloof, al is dit so klein soos hierdie saadjies, al is dit so klein soos 'n mosterdsaadjie, plant dit in my naam, glo in die Here. En die water wat ons gee, moet ons net een keer water gee of gaan ons meer as een keer moet water gee? Meer as een keer. Ons gaan elke dag moet water gee, nê? Elke dag het jy nodig om te bid en Bybel te lees. Jy moet besluit jy wil sorg vir hierdie plantjie. En dieselfde is met ons verhouding met die Here. Jy moet besluit dat jy wil werk in jou verhouding met die Here. Elke dag bietjie nog stywer en nog stywer werk. Totdat jou plantjie begin groei, totdat jou geloof in die Here vir jou vrugte dra en jy daai kind van die Here kan wees wat almal kan sien jy is. Ons hoop julle het 'n lekker week. Plant gerus bietjie iets, kyk of dit groei. Mooi sorg vir dit. Dit het elke dag water nodig en klomp
sonskyn nodig. Maak seker jy sorg vir dit. Maak seker jy groei elke dag in jou geloof in die Here. Die Here wil wonderlike goed doen in ons lewe. Tata julle.